geruchte is ongelukkig waar. Marvin Peterson en Werner Visagie word sedert gisteraand vermis. Where were they last seen? Were they together before they disappeared? Ek het die nag omgebid nes met Eddie. Die Here gaan my man veilig terugbring. Ek sê bly ons het Rikus oortuig om terug te gaan België toe. Ons het ons probleem op nie. En tog draf jy na die GPF vergadering om te help soek na die man wat sy messe net vir ons. Almal is desperaat vir antwoorde. Jy ook of is dit net 'n front?